Goeiemôre en welkom by Plaas TV. Afrika-varkpes hou die globale varkbedryf op sy tone, maar het ook 'n effek op verbruikers aangesien dit 'n impak op die invoer van gewilde snitte het. Volgens Johann Kotzé van die Suid-Afrikaanse Varkprodusente-organisasie, hou die bedryf agter sy vinger op die pols om die verspreiding van die siekte in Suid-Afrika so ver moontlik te keer. Hy gesels vanoggend met Lisa Roberts hieroor. Ons kuier ook later in die program by Rina Belcher van die Belnori Boetiek-kaasmakery in Bapsfontein. So bly ingeskakel. Soos beloof, Januarie maand gesels ons weer met Sappo en ek welkom graag vir Johann Kotzé van die Suid-Afrikaanse Varkprodusente-organisasie. Johann, ja, in Desember het ons 'n bietjie oor varkpes gesels en ons het oor julle erfenisveld tog gesels, maar vandag wil ek praat oor invoere. Nou julle het as gevolg van die uitbreek van varkpes het julle die invoere van Duitsland af gestop en ons voer nou hoofsaaklik net ribbetjies in van Duitsland af. Wat se invloed het dit op die plaaslike mark? Ja, kyk, eers en Serpo het dit nie gestop nie. Dit is 'n bilaterale onderhandeling wat tussen Duitsland en die Suid-Afrikaanse regering is. En dit gaan oor biosekuriteit. So dit is 'n normale proses wat plaasvind. Eers net vinnig die perspektief. Ons doen om en by so 4% voer ons uit, so ons is nie baie groot op uitvoere nie. Maar ons voer tussen 10 en 12% van ons totale produksie van die jaar voer ons in. En die rede daarvoor is, ons kan net nie genoeg produseer nie. Vark kan ons genoeg produseer, maar ek kan nie genoeg ribbetjies produseer nie. So 50% van ons ribbes kom van Europa af, waarvan Duitsland baie groot, die grootste een is. Ons sit met Duitsland, Brasilië voer ons groot en Spanje kom groot vanaan. So vir ons as 'n bedryf is dit ook 'n krisis. Nou kan jy sê hoekom? Ons kan nie genoeg produseer nie. En sodra jy daai ribbetjies uit die mark uithaal, dan maak jy ons marksegment seer, jy plaas ons onder druk, want die verbruiker gaan iets anders te verbruik. En dis nie noodwendig dat hy weet gaan terugswaai na vark toe nie. So dis vir ons ook belangrik dat ons seker maak dat ons wel invoer in Suid-Afrika inkry. Die rede hoekom hulle dit gestop het gaan bloot oor biosekuriteit. En dit ondersteun ons. Enige iets wat inkom met biosekuur wees, anders het ons dalk die moontlikheid om ook die siekte te kan kry. Kom ons gesels oor julle strategie sover die siekte betref en hoe werk hierdie vark kompartementaliseringsstelsel? Ja, so kom, ek dink is maklik om te verduidelik, want almal van ons verstaan COVID-19. Kompartementalisering beteken bloot dat ek beperking van beweging. Ek beperk die beweging van varke, van die dier self, van mense en as jy enige produk het. En wat jy dan doen is, jy gaan van een zone na 'n volgende zone. En wat kompartementalisasie doen is, dit plaas jou vark eenheid as 'n subpopulasie, soos Suid-Afrika as 'n populasie, en dan word jy 'n subpopulasie wat skoon is. En jy kan van een skoon subpopulasie uitvoer na 'n ander skoon subpopulasie. En ons doen dit, ons voer uit van een plaas na 'n ander plaas. Dis hoe ons dit sien. So wat kompartementalisasie doen is, dit is 'n meganisme wat ons gebruik om biosekuriteit toe te pas. Maar jy moet onthou, dit bly steeds, die gedrag van die mens bepaal dit steeds. So kompartementalisasie self is nie 'n boksie wie kan tik en sê ek gaan nooit siek word nie. Net soos wat jy met COVID het. So dis is 'n hospitaal waarbinne jy funksioneer. Die verskil is nie die siek mense is buite en die gesonde mense is binne. So ons is 'n bedryf het 'n baie sterk dryf om dit wel te kan doen en dit gaan oor biosekuriteit. Dit is 'n baie duur investering wat jy het, want jy moet baie doen om dit te kan regkry. Maar dit is juist wat die kommersiële bedryf definieer. Want dit gaan oor jou naspeurbaarheid, om jou diere skoon te kry of met integriteit te kry om uiteindelik dit in 'n mark te plaas. Maar almal stem nie noodwendig saam met hierdie kompartemente nie, maar ons sal later met jou daaroor gesels. Kom ons praat oor naspeurbaarheid en dan net daarna verwys. So vir my is naspeurbaarheid belangrik, dat 'n mens kyk na die totale waardeketting. So ek vervul 'n funksie daarin. En ons het met die verbruikersraad het ons wel al 'n projek wat ons sê, maar kan ons nie van die groothandelaar af terugwerk. Amper van die verbruiker af terugwerk tot ons wat die produsent is nie. Wat ons gedoen het is, ons plase wat kompartemente is, het ons gaan definieer en gesê,
Ons het 'n stelsel ontwikkel wat ons direk met die abattoir kan praat, so daar sekere protokolle in plek. So sodra my varkie gebore word, is daar sekere naspeurbaarheid wat ek kan doen op die varkie. En dan word dit gedruk tot by die abattoir. En van die abattoir af gaan dit na die prosesseerder toe. So die hele waardeketting moet inkoop in naspeurbaarheid. So dis vir my as 'n boer moet ek die naspeurbaarheid dryf, maar ek moet die vraag wat ek het van die verbruiker af moet ek uiteindelik kan sê ons ontmoet mekaar daarteer. En dis die dryf wat ons het. So ons eerste program wat ons gehad het is om te sê hoe doen ek dit van 'n plaas af tot by 'n abattoir? En hoe doen ek dit digitaal? Ons het naspeurbaarheid, maar alles is op papier. En dit moet digitaal wees. En dit is wat ons doen. Nou ja, mag ek maar vra dat hierdie die begin is van vele gesprekke hierdie jaar in 2021? Ja, baie dankie, is altyd baie lekker. Ja, daar sy. Soos die Johann Kotzé natuurlik van die Suid-Afrikaanse Varkprodusente-organisasie. En soos hy beloof het, gaan ons weer hierdie jaar met hom gesels. Net buitekant Pretoria in die Bapsfontein omgewing, woeker Rina Belcher van Belnori Boetiek-kaasmakery al die afgelope klompie jaar met haar sanen melkbokke. Maar dis nie sommer enige hier jy onderneming nie. Belnori het al groot toekennings met hul unieke kase ingepalm. Kom ons vind meer uit. Boer met sanen melkbokke, hulle kom van Europa af, dis Swiss sanen melkbokke, dis die wittes. Daar is ander teelers wat die bruin bokke het en die swart bokke het, maar ons verkies die wittes. As jy soek na 'n goeie bok, moet jy kyk na goeie eier aanhangsel en of die vorm van die bok reg is vir die type van bok wat dit is. Ek hou van die sanen want hy gee goeie melk en dis ook 'n baie goeie moeder en die lammers is baie maklik om groot te maak, hulle is nie wilderig nie. Ek het die bokke seisoonaal, in die herfs kom hulle op hitte, hulle is 5 maande dragtig en dan kom die lammers in die lengte, of meer of min in die lengte. Hulle gee eenlinge of tweelinge, partykeer drielinge, ek hou nie eintlik van die drielinge nie, dit is 'n bietjie swaar vir die ooi om dit te doen. Ons hou hulle 3 dae by die moeder, dan vat ons hulle weg en hulle gaan tussen al die kleintjies in, ons voer hulle met die hand, ons het eintlik masjiene wat ons hulle mee voer. En dit is een van die maniere wat ons die eiers kan beheer, die eiergesondheid, want die bokke het 'n neiging om net aan die een kant van die eier te drink, nie aan die ander kant van die eier nie. So om dit te beheer, veral soos wat jou kudde groter word, moet jy hulle wegneem. Ja, ons het al heel wat gegroei. Ons het begin met 4 bokkies. En ons op 'n stadium toe het hier in die middel 60s kom, het ons bietjie die grootte van die kudde afgehou, want ek het nog gewerk. So ons het eers weer met groei aangegaan toe ek opgehou werk het in die koöperatiewe wêreld. Ek werk natuurlik nou bietjie harder, want dit is 'n ander storie daar. Ons melk hierdie jaar omtrent 175. Ons sal volgende jaar wel eens 'n groter sprong neem. Ons het baie oues uitgetrek en ons hou die nommers bietjie af hierdie jaar. Daar's droogte. Ons sukkel al klaar om oulandsgras in die hande te kry. So jy kan nie beheer hoeveel kos hulle kry nie. Hulle moet gevoer word. So dit is beter om dan die aantal bokke te beheer. En vir my is die idee om minder bokke te hê wat goeie melk gee. So weet jy wel, ons kry op die oomblik so 3.7 liter per bok. Ek wil dit graag oor die 4 hê. So jy moet jou kudde bestuur dat jy jou beste oeie uithou by die grootste hoeveelheid melk met die korrekte bottervet vir jou gee. Norman het 'n hele klomp ramme van verskillende teelers afgekry. So ons het 'n Nieu-Seelandse bloedlyn, Australiese bloedlyn en 'n Duitse bloedlyn. So jy kies jou ramme. Ons bring so elke 2-3 jaar bring ons nuwe ramme in. Anders doen jy perfekte inlyn teeling net hier op die plaas en jou bokke begin nader aan lyk of hulle gekloon is. So ons hou daarvan 'n bietjie vars goed in te bring elke nou en dan. So jy wil kyk na die ram se ma se melkgeskiedenis en ook weet hoe die teeler van wie jy dit koop of dit nou 'n goeie teeler is en iemand wat daar geloofwaardigheid is. So dis nie rocket science nie. Ons maak net seker ons teel nie in nie dat daar nie 'n seun by 'n ma of 'n broer by 'n suster is nie. So ons hou rekords daarvan. Ja, die bokke is baie intelligent. Jy sal sien hulle leer sommer vinnig om daai trappies op te loop. Jy hoef hulle nie te wys waar om te gaan staan nie. Hulle is redelik outomaties sal hulle mekaar spasie gee. Hulle is nie so dom soos 'n skaap nie. Nou die bokke se eiers word afgespoel met 'n spesiale seep.
dan word die klosse aangesit, dan word gemelk, word die klosse afgehaal, speen word weer afgewas, papier afgevee, en dan boeps is hulle by die ander hekkie uit. Nou die melk gaan deur die pype, tot by die eindunit aan die ander kant, en dan in die melktanks in. Kan die melk kom nou deur hierdie vrekvrystaal pype hier in die endunit in, en dan kan ons besluit in watter tank het gaan hierdie ene of daai ene, en daar is nog 'n tank op die stoep. En dit hang maar af van die produksie af, of watter dag van die week na watter tank dit toe gaan. Nou nie vanaand verkoel dit af na 5 grade toe, en as dit koel genoeg is, dan kan ons pasteuriseer en begin kaas maak. Nou, een van die reëls wat ons hier het is, die melk word vinnig verwerk. Ek hou nie daarvan om melk 2-3 dae te hou nie. Dit gaan nie af nie, maar dit, ek dink dit beïnvloed die gehalte van die melk. So as jy goeie gehalte kaas wil hê, dan gebruik jy jou melk baie vinnig. Okay, die melk kom nou deur hierdie pype. Dit word gepasteuriseer. Ons het 'n behoorlike pasteuriseerder hier. Hy is spesifiek aangepas vir bokmelk. Koeiemelk doen jy op 73 grade vir 15 sekondes. Bokmelk moet jy afbring na 68 grade toe. En dan is die pype verander dat ons dit vir 30 sekondes kan pasteuriseer. Jy bring dit uit op die temperatuur wat jy nodig het. En ons het verskillende kaaspotte hier, of die potte wat ons hier roomkaas inmaak. En dit vergemaklik jou produksie. Ek hou nie daarvan om honderde liters van net een ding in dag te doen nie. Ek hou van 50 liter hier en 300 daar en 200 hier. Ons maak so min as 30 liter en soveel as 500 op 'n slag. So dit hang maar af wat jou benodighede is aan jou verkoopekant van wat jy aan hierdie kant maak. Die hoeveelheid maak wat ons tans verwerk is so 640 liter per dag, want ons van die bokkies wat nog van die melk kry. So ek dink ons sal op die ou einde op die piek van hierdie seisoen sal ons so 700 hanteer. En hier by omtrent Januarie, Februarie begin dit bietjie afplat, want dan kom die bokke op hitte. En dan is dit al amper weer tyd vir winter. So ons moet ook seker maak dat ons genoeg voorraad opbou vir daai periode wat ons nie melk het nie. En ook as jy jou semi-harde kase moet hou tot omtrent hierdie tyd van die jaar. As jy in Augustus begin maak, gaan dit omtrent 3 maande vat voordat jy jou eerstes kan verkoop. So daar's 'n redelike fyn beplanning. Die semi-harde kase gaan in 'n pres, en dit is vir dit hang af watter kaas dit is vir hoe lank. En dan gaan hy in 'n pekelbad. En die langste wat dit in die pekelbad bly is 3 dae. Dan haal ons dit uit en dit staan net hier op papier dat hy bietjie dreineer. Dan gaan hy in die grot in. Die grot, en ek noem dit die grot want hy ruik soos 'n grot. Die humiditeit is hoog, temperatuur is 12 grade en hulle bly vir 'n maand hier in. As hy daai maand verby is, is hulle mooi skoon want hulle kry 'n bietjie muffe goed wat hier opgroei. Kry die serie nommer. En dan staan dit nog in die ander koelkamer, selfe grade, minder vog, vir enigiets tussen 3 maande en 'n jaar, dit hang af wat die tipe kaas dit is. Vir die oorgrote meerderheid van die kaas wat ons hier maak, is die sagte kaas. Omtrent 4 dae se produksie gaan net op chèvre. Jy sal sien die dames is nou besig om te weeg en om die 1 kg rolletjies hier te rolle uit te rol. Ons doen ook die 100 g rolletjies. En dan 'n ander kaas wat jy ook hiervan maak is jou Forest Phantom. En dan hierdie jaar se produk van die jaar St. Francis. Dit is 'n chèvre wat jy camembert skimmel by sit en jy het laa as in en om hulle as. Ons vlaggenskip kaas is die Father's Phantom. Dit is nou daai sagte roomkaas. En ons het in die hele pad gesien hoe word dit gemaak. Hy word in 'n vierkant gevorm. Hy kry as om en onder daai camembert skimmel in is, dan kom die skimmel deur. En ek weet vir julle wys hoe lyk hy as hy gesny is. Dit is baie populair en dit is 'n oulike kaas. Ons doen ook een sonder die as, dan word hy asburg genoem. En omdat daar 'n kategorie is en in 'n noot vir 'n gemengde melkkaas, ek wou nooit meng nie. Maar 'n vriendin van my het gesê, ek kan nie opinie hê tot ek geweet het waaroor sy praat nie. Toe maak ek nou 'n gemengde kaas. Hier is 50% bok, 50% bees. En hy het nou hierdie jaar produk van die jaar geword. Die as is net doodgewone activated charcoal wat jy by die apteek koop. Mense gebruik dit altyd as jy weet 'n ongestelde spysvertering het. Die as in die kaas hou die pH dat hy nie te laag gaan nie. So dit verhoed dat die kaas te suur word. Nou ek maak hierdie twee, die een met die as om is my baie lekker mild en hy het amper 'n sampioengeur. As jy die as uithaal dan daal die pH, dan word die kaas 'n bietjie suurder en dan het hy vir my meer 'n sitrus smaak. So net daai laagie as gee al klaar vir jou die kaas se verskil.
Lise Roberts is maandag weer op haar pos met die landbounies en ons het 'n klompie interessante stories om te vertel. Maak seker jy skakel in om 8:00. Geniet jou naweek, bly veilig en sien jou maandag.